Ons is nou by die mis, wormgat, wat ons gebruik vir die tuin om dinge vinnig te laat groei. En wat ons gebruik in die gat, ons gebruik eers strooi en dan gebruik ons 'n bietjie koerantpapier en dan bietjie beesmis vir voeding vir die worms. Daarna as die worms gegroei het, dan vat ons die worms, dan sit ons hulle binne in die tuin om die grond vrugbaar te maak. Want die worms self help om die grond lig te gee en om die grond meer vrugbaar te maak. Dan kan ons ook die miswater vat en dit op die plantjies gooi, sodat die plantjies vinniger kan groei. En ook van die mis en die eetworms gebruik ons dan om binne in die grond te sit, om dan die grond ook vrugbaar te kan maak.